En voor de treinman nummer 1. Dat is 24 kilometer. Hulle het al 24 kilometer geloop. Hulle trek al in Montana. Hulle is op die oomlik by Montana Koorskilometer. Dan het ons nummer 2. Hulle is 20:04. Die moet hier op. Hier staan 120 km max, ek kan dit nie doen. So, alright, 22,7 kilometer. En dan nummer 4 staan op 23,78. Alright, julle doen nie sleg nie.